Goeiemôre almal op hierdie sonskyn Saterdagoggend. Nou elke Suid-Afrikaner, Afrikaanssprekende Suid-Afrikaner natuurlik sal natuurlik hierdie tydskrif onthou. Die Landbou Weekblad. En as kind het ek hom natuurlik gelees as ek vir my oupa op die plaas gaan kuier het en ek koop nog op 'n gereelde basis 'n Landbou Weekblad. Maar daar word goeie landboukennis en landbouprodukte natuurlik met die boerderygemeenskap van Suid-Afrika gedeel. Waarvan die leserstal natuurlik van die Landbou Weekblad oorwegend Afrikaans is, want is in Afrikaans geskryf en natuurlik Afrikaanse boere en Afrikaans sprekende mense oorwegend is. Hierdie week het iets gebeur en dit het my hewig ontstel. En ek gaan dit vandag met julle deel. En ek vra vir een en elkeen om hierdie greep asseblief ook met elke mede Suid-Afrikaner wat Afrikaans sprekend en blank is ook te deel. Nou, heel eersens wil ek net gou vir julle sê, wie is die besturende redakteur van die Landbou Weekblad en sy naam is Albertus van Wyk. En is dood eenvoudig, as jy die Landbou Weekblad oopmaak, daar waar ek gehighlight het, sal jy natuurlik sien, sy naam word daar uitgespel. Nou, hierdie week is daar onmin uitgespreek oor die Paul Kruger monument, wat gepetrelbom is deur lede van die EFF. En meneer van Wyk het 'n reaksie op dit gegee, en hy tweet dat die minste is hulle nie white trash nie. Ek herhaal, oor die ongelukkigheid van die publiek en onder andere lede wat hier oor gekla, tweet hy, ten minste is hulle nie white trash nie. Menend as jy ten minste is die EFF lede wat die Paul Kruger monument gepetrelbom het nie wit gemors nie. Nou meneer van Wyk, ek wil vandag vir jou vandag sê, ek is ongelukkig oor die Paul Kruger monument, wat gepetrelbom is, en ek en my vrou en my kinders, sê jy is wit gemors, white trash. Ek wil jou vandag iets met jou deel. Die wit gemors is die mense wat hierdie tydskrif koop, en natuurlik kos op jou bord sit. Dit is hierdie wit gemors wat jy na verwys, wat jy minste nog gesonde beginsels het. En as ons op 'n optog gaan, dan brand ons nie goed af en steel en breek af nie. Nou vir jou, om vir my en my familie te sê, ons is wit gemors, omdat ons ongelukkig is oor die acties wat gepleeg is teenoor die Paul Kruger monument, wil ek vir jou sê, ek dink jy het 'n stapie nou te ver gegaan. Ek versoek een en elke Afrikaans sprekende leser van die Landbou Weekblad om jouself bewus te maak van hierdie man se uitspraak. Maak asseblief hierdie video viral. Ons kan nie sit met mense wat die Suid-Afrikaanse Afrikaanse blanke mark melk in pomp in media en hy maak sulke uitlatings teenoor ons nie. Ek gee nou nie om meneer wat jou verweer is en of dit nou in persoonlike kapasiteit was nie. That doesn't matter. Dit wys vir my dat jy is 'n wolf in skaapklere en wat jy gesê het is veraglik. Jy sê hipokraat en ek sê dit vandag vir jou in jou gesig. Goed gaan.